die spore, jy weet, van die donker, en baie van die gedigte wat hy getoon set het, waar het afspeel. Hier op Gordons Bay se strand, waar ek groot geword het, elke December vakantie, dis die tye wat ek onthou, want dit is die lekker tye. En Ingrid Jonker het ook hier groot geword, nie? Daar is haar monument. Ek dink ek verstaan toch van die goed dat sy in haar onskuld en haar kleintyd hier meegemaak het. En als iets van die geest van die plek wat maar in die mens kom sit. En mense wat van Gordons Bay afkom, van kleintyd af, is asof hulle iets verstaan daarvan. In die titelsnit van die album, as jy weer skryf, praat sy van een van ons afwesige wandelinge teen Tafelberg. Ingrid Jonker verwys baie na Tafelberg in haar muziek, in haar gedigte, vir my is dit muziek. Een van haar gedigte is Waterval van die Mos en die Son, en dit kom ons hier is by Waterval van die Mos en die Son. Ons is eindelijk geseen met een baie mooie wintersdag hier zo. Vreemd om te denk dat het dan maar hier gebeur het, dus so, is net een plek, is net een kolletje hier bij die Kaapstad, en sy het maar net ingestap. Daar gebouw daar, dis ons sy gebouw. Ja, dit is ons sterk, ja, nalatenskap is ons sterk. Groen groei van die onverwacht.